'n pelgrimslied van Dawid, wat sê, selfverheffing en hoogmoed is daar nie by my nie, Here. Ek maak my nie besorg oor die groot dinge nie. Ek maak my nie besorg oor die groot dinge nie. Dinge wat bo my vermoë is. Ek het rus en kalmte gevind. Soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, so het ek tevredenheid gevind. Gemeente, ek Here, maar nie net nou nie, maar vir altyd. Here, die woorde van Dawid kom herinner ons daaraan dat dit juis in hierdie oomblikke is waar ons kan stil raak, waar ons net kan inkruip in die arms in, sit en die hartklop hoor. In hierdie oomblikke waar ons saam is, Here Jesus, beweeg die Gees op 'n stille manier. En hy kom klop aan ons deur. En ons raak bewus daarvan dat ons in die teenwoordigheid is. En ons maak ons harte oop. Ons gedagtes oop, Here Jesus, sodat U dit kan vorm, dalk ontvorm en weer vorm, sodat ons die woorde wat gaan volg ook kan verstaan, maar dit ook deel maak van ons eie lewe. Ek glo, Here Jesus, U het 'n boodskap vir ons elkeen. En ek glo, Here Jesus, dat U hier teenwoordig is vir ons elkeen. Daarom wanneer U die spieël ophou, is dit nie alleen ons wat onsself raak sien nie, dis U wat terugkyk na ons toe. Mag ons genade en vrede vir ons elkeen sien. Dankie, Here, dat U ons so liefhet, dat U bereid is, Vader, om U lewe te gee, sodat ons die ewigheid saam met U kan ingaan. Ons sê vir U dankie. Vrede word oor jou uitgespreek vandag, vanuit Jesus Christus se mond. Dis hy wat jou groet, dis deur sy Gees waar hy met jou praat. En ons wat vandag hierso is ontvangers van daardie seën, ontvang dit. Gebruik dit, eien dit vir jou daardie seën, ontvang dit. Gebruik dit, eien dit vir jou toe, en antwoord daarop in die erediens waarin jy deel. Gemeente, wanneer ons vandag stil staan by die teksgedeelte in 1 Korintiërs 3, en ons by die teksgedeelte in 1 Korintiërs 3, en ons lees daar vanaf vers 9 af, tot op die einde, dan het ons nodig om vir mekaar te sê, soos wat ek ook baie keer besef wanneer ek aan die boeke van Paulus werk, soms is dit wat Paulus vir ons sê, regtig te mekaar. Soms verstaan ons nie aldag waar hy vandaan afkom nie, en soms verstaan ons nie aldag wat hy vir ons wil deurbring nie. Want meermale as ons Paulus se tekste lees, wil ons dit lees soos die evangelie, soos 'n storie. Maar Paulus is hierso sit is goeie leerlinge, wil ek veronderstel. Kan jy nog onthou toe jy op skool was? Kinders, daar waar julle op skool is, kan julle onthou in watter klas het jy dit die maklikste gevind om jou werk te doen? Vir my was dit natuurlik wiskunde. Die herhaling van somme het vir my logies sin gemaak, daar was 'n patroon. Maar dan was daar ander klasse gewees wat ek wonder wat 'n kinders hierso is saam met my sal stem soos die tale. As ek in Afrikaans gekom het, het ek amper aan die slaap geraak. Dit was regtig vir my moeilik gewees om wakker te bly. Want in my leerkans, so waarom wil hulle my nog leer om Afrikaans te kom staan en aanleer? As ons dink aan dit wat ons saam gaan oor, het ek nou 4 goed saamgebring, 1, 2, 3, 4, 5 goed saamgebring, wat ek wil veronderstel in die werklikheid glad nie sin maak nie. In die heel eerste plek het ek 'n sakrekenaar saamgebring, en waarvoor gebruik ons 'n sakrekenaar? Die sakrekenaar wat ons gebruik ons om somme te maak, berekeninge te maak, om 'n antwoord te kry.
1 plus 1 is 2. Ons weet dit, want die wiskundiges het dit vir ons geleer. Daarmee saam het ek ook die Bybel gebring. Waarom lees ons die Bybel? Ons dink na oor die wyse man. En ons kom sê vir mekaar dat die wyse man en die wyse vrou lees sy Bybel. Want as jy van hier af ry Pretoria toe, hoe gaan jy daar uitkom? Julle ouens wat hierso sit, die 10 teen in 'n selfoon wat met 'n ding wat ons noem 'n GPS. Maar jare terug toe ons kinders, ons het GPS'e gehad nie. Ons het so lang groot ding gehad wat ons noem 'n padkaart. En jy moes mooi gekyk het waarheen jy ry om te kom. Die Bybel is ons riglyn. Dan het ek hierdie blokkie saamgebring en dalk is die kinders meer bewus van wat hier af aangaan. En dit is die speletjie kinders meer bewus van wat hier af aangaan. En dit is die speletjie wat ons noem Jenga. Nou Jenga gaan gepaard met 2 mense wat saam speel om te kyk hoe hoog hulle hierdie struktuur kan bou sonder dat hy in duie stort. Nou ek gaan dit nie probeer vandag nie, want ek is nie baie goed met hierdie speletjie. So as ek nou een van hierdie goedjies wil uithaal en om die boop sit, wat gaan gebeur? Kinders? Wil julle sien? Die laaste keer wat ek goed laat val het, was dit 'n bord gewees en hy het geskiet tot in dele binne in die kerk. Die van julle, dan val hierdie hele ding in mekaar in. Saam met Jenga het ek hierdie lekker rubberbal gebring, wat kan bons, en ek vra die vraag, waarvoor is hierdie bal gemaak? Is hierdie bal nie gemaak dat ons dit saam moet gebruik nie? Om wat te ontvang? Die bal. En die een wat die bal vashou, staan reg om te gooi vir die een met die golf. Die bal wat hierso gepaard gaan, is ook 'n mooi herinnering daarvan, ons het mekaar nodig. Waarom het die Here vir ons maatjies gegee? Meer nog. Die laaste wat ek saamgebring het is 'n Bluetooth speaker. En dit is iets wat ons gebruik om liedere te sing. Nou julle ken as kinders 10 teen in daardie lied daarbo wat praat van die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots, want die reën het neergekom. En die reën val neer en die vloed styg op. En die reën val neer en die vloed styg op. En die reën val neer en die vloed styg op, maar die huis van God staan vas. Staan vas. As ons kyk na dit, alles wat op daai bord is, dan sien ons dat dit 5 verskillende goeters is wat dalk nie logies met mekaar sin maak nie. En dit is vir ons groot mense dalk een van die grootste probleme wanneer ons hierdie teksgedeelte gaan lees. Want het julle nodig om die hele teks te gaan lees. Veral wat in 1 Korintiërs 3 vanaf vers 5 tot 9 staan. Want Paulus praat met sy gemeente en hy vra 'n belangrike vraag en omkring daai woorde. Wat is Wat is Paulus? En wat is Apollos? Nie wie nie, wat? Waar is my posisie in die samelewing? En soos baie van ons wat hierso sit, het ons ook koppe gekrap oor hierdie simbole, logies sin nie. Maar wanneer ons dieper ingaan en ons gaan reflekteer oor al die simbole wat Paulus gegee het, dan weet ons dit maak perfek sin. En kinders, hierdie is 'n interessante stukkie feit. Het jy geweet dat die skoolsisteem het dit so bereken dat hulle tot 'n maksimum of om en by 200 dae van jou lewe gaan vat? Het jy geweet dat as jy dit gaan maal oor die tydperk van 18 jaar, en ons vat daai 7 en ons maal dit oor die tydperk wat ons het van weke, dan sê ons vir mekaar, ons het so enigiets tussen 25.200 ure wat ons op skool spandeer. Hier is 'n paar onderwysers wat sê dis heeltemal te lank. Hulle moes hom sny in 2. Paulus gebruik die wiskundige som en hy vra vir ons as mense, hoeveel tyd het jy oor? Wie gaan vir die laaste koppie?
Hoeveel tyd het jy oor om te leef? En dan sê Paulus, kom ek herinner julle daaraan, jou lewe is soos hierdie Jenga wat gebou word. Jou lewe word gebou en dit kom tot 'n einde die dag as jy jou oë toemaak. Daarom het ons nodig om te weet dat ons toemaak. Daarom het ons nodig om te weet dat ons die Bybel moet lees en dat ons lofliedere moet sing. Dis wat die Here van ons vra. Maar die teksgedeelte vandag gaan oor iets ver meer as dit. Want Paulus sê vir ons, luister in die eerste plek, het 'n invloed in ander mense se tempels hoe hulle gebou word. Jy speel 'n rol in iemand anders se lewe. En die gebou wat opgerig word, berus ook in jou hande. Hoe help jy bou aan ander mense se lewe? As jy dit kan onthou. Soos reeds genoem in die kindermoment is die primêre teks waarby ons stil staan vandag, die teksgedeelte gevind in 1 Korintiërs hoofstuk 3 vanaf vers 9 tot 23. Maar ek wil tog vir jou vra dat as jy hierdie teks verder gaan lees vanaand en daaroor reflekteer 'n Bybelstudie in die oomblikke waar jy stil raak, dat jy ook die eerste 8 verse sal lees. Die eerste 8 verse wat nie hier ingesluit is nie, vir 'n rede. Wanneer ons kyk na 1 Korintiërs 3 vanaf vers 9 tot 23, sal julle sien, die opskrif word gemaak, jy is 'n tempel van die lewende God. Gelowiges is die tempel van die lewende God. Sonder die inligting van vers 1 tot 8, mag ons in die struik val om te sê, daardie teksgedeelte verwys net na my. Ek moet my liggaam te verwys net na my. Ek moet my liggaam gesond hou. Ek moet seker maak dat ek die Here deur my liggaam verheerlik. Dit wat die Here vir my gegee het, my kragte, my verstand, my liefde, dit wat die Here vir my gegee het, moet ek so gebruik dat ook vir hom kan leef. Want ons weet tog dat wanneer ons sê ons is gelowiges, dat ons dit nie kan sê sonder die Heilige Gees wat in ons is nie. Paulus het gevra, hoe is dit moontlik dat jy kan sê, Here, die Heilige Gees leef binne in jou? Maar nou kom staan ons weer stil by die kindermoment vanoggend waar ons vir mekaar sê, Paulus kom nou as die onderwyser. Die onderwyser het die toets uitgegee, wiskunde toets gegee, en hy het gesê, skryf hom. Ek het vul vir my die toets in. Groot verwagtings gehad. My klas gaan 80% gemiddeld hê. En toe begin Paulus die vraestelle merk. En hy sien, hierdie een het 15%, hierdie een het 23%, hier's een wat 48% het, maar die algemene gemiddeld is onderslaagsyfer. En Paulus skud sy kop en hy sê, nou moet ons weer begin. En hy sê, ek wil met julle praat soos groot mense, ek wil hê dat julle in hierdie lewe moet vorentoe gaan en jy moet 'n lewende verskil gaan maak, maar julle verstaan my nog nie. Teen die tyd wat julle nou in graad 10 gekom het, metafories gesproke, het ek gedink julle kan eksponensiële wette verstaan en toepas. Ek het gedink dat julle nou ten minste die trigonometrie en die sirkelgrafieke en meetkunde kon verstaan, maar julle kan nie. So kom ons gaan. Paulus sê in die eerste gedeelte, ek wou met julle gepraat het en vir julle vaste kos gegee het, maar nou moet ek weer met julle praat soos papbabas. En ek moet julle voer met melk. En Paulus sê, goed, nou sit ons weer en ons begin weer met die klas van die lewe. Daarom wanneer jy na die woorde verwis daarvan dat Paulus soos die onderwyser in die klas staan en sê, goed, ons het gedruip, ons is nou oor dit, maar kom ons sê vir mekaar, waar moet ons begin? Hoe moet ons volg? Wat moet kom en wat is die uiteinde van jou lewe? Vers 9 in sy geheel van jou lewe. Vers 9 in sy geheel begin reeds in die vorige gedeelte en is belangrik hiervoor. En ons begin daarso in vers 9. Ons is medewerkers in diens van God. En julle is die saailand van God.
Gebou van God wat ons, Apollos en Paulus, help bou. Volgens die genade wat God my gegee het, het ek soos 'n goeie bouer die fondament gelê. Ek het die evangelie verkondig. En 'n ander bou weer daarop. Apollos het gekom en hy het voorgevat. Ek het Apollos het gekom en hy het voorgevat. Ek het die evangelie gegee, die kerk is geplant. Apollos het gekom as die leraar wat beroep is en hy leer julle. En hy bou daarom op die fondasie wat ek gelê het. Maar hy wat Apollos is, moet mooi kyk hoe hy verder bou. En elke gelowige wat gehoor het dat hulle in ander mense se lewens bou, moet ook mooi kyk hoe hy verder bou. Want niemand kan 'n ander fondament lê as wat reeds gelê is nie. Die fondament is bekend en dit is Jesus Christus. En of dit goud, silwer, edelstene, hout, gras of strooi is waarmee iemand op die fondament bou, elkeen se werk sal aan die lig kom. Bou jy met edelstene, vra Paulus, silwer, goud in mense se lewens in? Of vat jy algemene goed soos hout, gras en strooi en minag die verhoudings in jou lewe? Paulus sê elkeen se werk sal aan die lig kom. Want die dag wanneer Christus kom, sal hy dit duidelik maak hoe julle gebou het. Dit moet julle weet, die dag kom met vuur en die vuur sal die gehalte van elkeen se werk toets. As iemand se bouwerk bly brand, sal hy nie beloon word nie. En tog sal hy self gered word, maar soos iemand wat uit die vuur geruk word. Omdat hy verstaan het dat hy in Christus Jesus geplant moet wees, omdat hy verstaan het dat hy die evangelie moes aanneem, maar hy het nie verstaan dat sy impak wat hy maak ook sal in die hemel kom, maar dit sal soos iemand wees wat uit die vuur geruk is. En dan kom die bekende woorde, weet julle dan nie dat julle tempels van God is, of die tempel van God is, en dat die Gees van God in julle woon nie. As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig, en die tempel is julle. Niemand moet homself mislei nie. As een van julle dink dat hy volgens die maatstaaf van hierdie wêreld 'n wyse man is, moet hy dwaas word, sodat hy werklik 'n wyse mens kan word. Die goeie nuus wat vertel van Jesus Christus wat gesterf het, opgestaan het en opgevaar het na die hemel, is dwaasheid vir die wêreld. Maak nie sin nie. Want die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid by God ook. Hulle verstaan nie waaroor die ewige lewe gaan nie. Vang die slimmes met hulle eie slinkse planne. En op 'n ander plek, die Here ken die gedagtes van die wyse mense en weet dit beteken niks nie. Daarom moet niemand op mense roem nie. Alles behoort aan julle. Of dit Paulus of Apollos of Sefas of die wêreld of die lewe of die dood of die Here, alles behoort aan julle. Gemeente van Korinthe, dink terug by die skepping van Adam. In 5 dae het God gekom en hy die heelal gemaak. Op die 6de dag het hy vir Adam geskep en hy het vir hom een opdrag gegee, sorg. Skep en hy het vir hom een opdrag gegee, sorg vir my skepping. Alles wat ek gemaak het, gee ek vir jou. Maar Adam, gelowige kind van God in Korinthe, onthou, alles behoort aan julle. Maar onthou, alles behoort aan julle, maar julle behoort aan Christus, en Christus aan God. Diep woorde. Jou kind, jou gade, die verhoudings wat jy het met mense daar buite, selfs die vrou. God vra vir jou, hoe is jy besig om met hulle in verhouding te tree? Ons dink na oor hierdie woorde, sodat ons ook regmaak om dit wat Paulus vir ons gesê het, uit te pak. Ons bid saam. Here Jesus Christus, dit is 'n besonderse voorreg om te kan weet, Here Jesus, U leef. Dis 'n besonderse voorreg wat ons het om te kan bely, U leef in en deur ons deur die Heilige Gees.
vir ons wat as gelowige kinders, 'n huisgesin vandag hierso saam is, weet ons nie net dat U naam die hoogste naam is nie. Ons is nie net bewus daarvan dat U leef nie. Ons is bewus daarvan dat U deel in ons lewe. En dit wil veronderstel dat U ons geroep het, dat U ons geskep het en dat U ons stuur. Here, want op 'n besonderse manier het U geweet, dit is om die beste uitdrukking te gee aan ons identiteit, aan die gawes wat U vir ons gegee het. Want sou ons daardie gawes vir onsself alleen toeëien, gawes vir onsself alleen toeëien, maar dit nie deel nie. Wat 'n waarde het ons lewe? Ja, Here, Paulus praat met ons elkeen vandag oor die roeping wat U vir ons gegee het, oor ons identiteit in Christus, en hy kom herinner ons daaraan dat ons plek vol staan, daar waar U ons geplaas het. En op so 'n manier leef, Here Jesus, dat ons die volheid van U bedoeling met ons lewe kan raak sien. Weer eens, Here, dankie dat ons hierdie dag ontvang het, en dat ons kan vashou in die belofte dat U ons die dag van môre ook gaan gee. Mag ons die dag van môre ook gaan gee. Mag ons daarom die vraag antwoord, wat ek glo Paulus ook vir ons vra. Wat maak ons vandag, en hoe bou ons vorentoe? Gees van God, net U kan dit antwoord, en ons vertrou U, Here, persoonlik. Amen. Gemeente, die tema vir ons woordverkondiging vandag is eenvoudig die gelowiges as die gebou van God. Reeds tydens die kindermoment, reeds by die uitleg van die woord wat ons ontvang het in 1 Korintiërs 3 het ons vir mekaar gesê, wanneer Paulus sê, ons is tempels van die lewende God, kom sê hy vir ons is nie geskei van mekaar nie. Ek en jy wat hierso sit, maak deel van 'n huisgesin. Watter posisie staan jy? Watter posisie staan jy vol? Waar is jy geplant binne in die gemeente van die Here? Vergeet nou van diensaksies. Vergeet nou van ampte, ouderlinge en diakens. Vergeet nou van al daai goeders. Vra net vir jouself die vraag, waarom het God jou hier geplant? Paulus kom praat met die gemeente in Korinte en hy vra vir hulle presies dieselfde vraag. Die gemeente in Korinte het 'n tyd van herlewing beleef nadat Paulus die evangelie gaan verkondig het aan mense wat nie Christus geken het nie. En baie vinnig het die kerk uitgebrei en het dit gegroei, want daarom is Apollos. En hy het voorgestaan en hy het gepreek en hy het begelei en hy het mense geleer van die woord van God. En soos met die wêreld vandag, as jy 'n goeie orator is, as jy met passie preek en jy sê niks nie, sal mense toevloei na jou gemeente toe, want dit gaan oor passie. En dit gaan oor die getalle, gemeente toe, want dit gaan oor passie. En dit gaan oor die getalle. En dit gaan oor hoe die vol die kerk is. En Paulus ontvang woord van die gemeente en hy sê, ai tog, ouens, het ek nie die evangelie aan julle verkondig nie. Het ek nie vir julle gesê, deur Christus is nie, dat hy die primêre figuur is, wat julle moet gebruik om julle lewens te bou en te gaan uitleef. En nou kom julle en julle hak nog vas om te sê, wie's beter? Paulus of Apollos? Wie slimmer? Paulus of Apollos? Wie doen meer? Paulus het net die fondasie gegooi en toe loop hy. En Apollos word oorgelos om alles te bou. Is hy nie belangriker nie? Dis waar Paulus vashak en hy sê, mense, kom ons begin net gou weer. En doelbewus kies hy die woorde om nie te sê wie is Paulus of wie is Apollos nie. Hy gebruik die woord wat of wie is Apollos nie. Hy gebruik die woord wat is Paulus. Wat is Apollos in die groter konteks van die tempel van die Here? Wat is hulle nie anderste as geroepenis van God, wat hulle roeping van God, wat hulle roeping uitgeleef het nie. Paulus het nie kerke in stand gehou nie. Paulus het kerke geplant.
Paulus het plekke besoek sodat die evangelie deur die hele wêreld kan versprei word. Ander het gekom en daarop gebou. Timoteus het gekom. Apollos het gegaan en hulle het verder die evangelie gaan prakties maak. En Paulus sê mense, wat is Apollos en wat is Paulus andersins as 'n skakel in die groter plan van dit wat God vir ons gegee het? Jou plek wat jy hier volg, wil jy weet waarom soveel mense afdwaal van die waarheid af? Wil jy weet waarom soveel mense verlore gaan? Dis wat Paulus vra, nie ekkie. Wil jy weet waarom hierdie goeters gebeur? Omdat iewerste in die geskiedenis van daardie persoon se lewe het iemand nie hulle plek volgestaan. Van daardie persoon se lewe het iemand nie hulle plek volgestaan om vir hom te vertel van die genade nie. Iewers het iemand in die plek volgestaan om te sê, onthou Christus het gesterf vir jou en vir my, en jy het 'n job om dit oor te dra aan jou kinders nie. Kinders is geskenke, sê Paulus, in julle hande geplaas. Julle moet mooi kyk hoe julle groot maak. Apollos het julle gevat soos kinders en hy het julle groot gemaak en ek het gewens dat julle al teen die tyd nou al groot sou gewees het sodat ek met julle kon praat, maar julle is nog nie. Kom ons begin by les 1, sê Paulus. Dan sê Paulus vir hulle, onthou wat ek vir julle sê, julle moet kyk hoe julle bou. In die eerste plek sê Paulus, wat is jy besig om in jou lewe te bou? Fokus jy op Jesus Christus? Bou jy deur hom jou lewe, sodat jy meer en meer soos hom kan gaan uitgee, dit wat hy vir jou gegee het, die liefde, die vreugde, die vrede, die genade. Kan jy verby jouself kyk? Want ek en Apollos, sê hy in die vorige teksgedeeltes, het gekom nie om baas te speel nie, maar om diensknegte te wees van God. Op 'n praktiese manier kom spreek hy die gemeente aan wat dit raak my. Want hy sê, kom ons hou op om die vergelykspelletjie te speel. Kom ons hou op om te sê, meneer X is beter as die dag van gister. Dit raak my ook in 'n ander manier wanneer ek dink aan Paulus se woorde wat hy sê, asseblief, moenie jou drome, jou toekoms, jou menswees gaan meet aan wat jy daar buite sien nie. Moenie dink wat jy daar buite sien nie. Moenie dink dat God jou hier geplant het en jy wens jy kon daar geplant is nie. Ek dink aan die vraagstuk wat ek hierdie week vir iemand gevra het. Is ons nie dalk kaktusse nie? Het God ons nie gemaak dalk kaktusse nie? Het God ons nie gemaak om in die woestyn te leef en te floreer nie? Maar dat ons probeer om in die Amazone tussen daardie reën te bly groei. Weet jy wat die vinnigste manier hoe jy 'n kaktus doodmaak? Is nie om sy wortels uit te haal uit die grond uit, nie maar om vir hom meer water te gee as vir hom nodig is. Hy sal vrot. God het jou geplant waar jy is, kind van God, ongeag van wat ander mense situasies is. Iemand mag dalk meer middele as jy ontvang het, geld, finansies, hulle mag dalk 'n ander huisgesin gekry het. Jy, wat God geplant het in hierdie omstandighede, is geroep om die beste weergawe van jouself te wees. Wat sou gebeur het, sê Paulus in les 2. Wat sou gebeur het as jy besef het, God het vir jou drome gegee, en jy het jouself toegeboor wees, ek wil dalk 'n diesel mechanic wees, ek wil dalk 'n dominee wees, 'n onderwyser dalk, ek wil dalk in die maatskaplike werk ingaan, of ek wil 'n evangelis word, en ek worry nie of jy wil ingaan in die BCom in nie, ek worry nie of jy in hierdie wêreld wil ingaan in 'n aktuaris is nie, ek worry nie of jy in hierdie wêreld wil ingaan in 'n aktuaris is nie, ek gee nie om waar jy jouself posisioneer nie, ek weet, dis my droom. En dan, wat sou gebeur het as jy hierdie droom gaan begin leef saam met Christus? Sou dit nie ligkastele geword het nie?
Nie. As 'n boer sou ek gesien het hoe hierdie lande groen gesaai is, hoe daar die saad opkom. As 'n onderwyser sou ek gesien het hoe my kinders groei van kinders af na volwassenes toe, en in sommige gevalle kan ek hulle op die televisie sien waar hulle presteer op die sportveld. Wat 'n passies sou geleef het en in ligkastele verander het as jy dit deur Christus gedoen het. Want hier is die realiteit, sê Paulus, God het vir jou al die boustene gegee om daar die ligkastele 'n werklikheid te maak. Sjoe. Nie omstandighede gegee. Sjoe. Nie omstandighede gegee nie. Nie ander mense se opinies gegee nie. Nee, God het vir jou die lewe gegee en hy het gesê, as jy net jou plek vol staan en die gawes wat ek vir jou gegee het, gaan toevoeg tot jou werklikheid, gaan jou lewe alles en nog meer wees. Nog meer wees. Paulus sê, kom ons stop om die vergelykspelletjie te speel. Want ek en jy, wat hierso is, het nog tyd. Paulus vat die gemeente terug en hy kom sê vir hulle, kom ek herinner julle aan wat gebeur het in Handelinge 9, les 3. Ek het groot geword in die Joodse kultuur, ek het groot geword onder die slimstes van slimstes, ek het groot geword volgens die party wat besluit het om die Christene dood te maak, en ek self het daar gestaan toe Stefanus met klippe gegooi is. Ek self het die mense aangepor en gesê, geef vir my julle kledingstukke, sodat julle nie met bloed gegooi word nie. Is om daar die taak nog verder te voer, toeslaan Jesus Christus vir my. En iets wat ons dalk vergeet van Paulus, vir 3 jaar verdwyn hy. Galasiërs sê, vir 3 jaar was ek nêrens te vind nie. Word niks gesê oor waar Paulus is nie, maar ek kan veronderstel, na jy so groot ontnigtering ondergaan het, dat my identiteit wat ek geskep het volgens 'n tradisie was nie wat God my voorgemaak het nie. Ek word nou gestuur om 'n evangelie te gaan verkondig. Dis 'n totale ontnigtering. En ek moet myself weer leegmaak. Die plek wat God vir my gegee het, is 'n plek wat ek in moet groei. Ek het 'n rolprent gekyk en ek motiveer jou om dit een of ander tyd bietjie te gaan kyk. Dit is algemeen bekend, die ding se naam is The Bucket List. En daar is 'n ongelooflike toedeel waar die 2 mans, hulle al 2 is besig om te self gesit. En een van die ouens het gevra, ek wil vir jou 'n vraag vra, ons al 2 gaan doodgaan. Maar daar word gevra, as ek daar bo kom, gaan daar voor 2 vrae aan my gestel word, om te bepaal of ek 'n vol lewe gehad het. En die 2 vrae is soos volg, het jy vreugde gevind in jou lewe? En het jy vreugde vir ander mense bring? Ongelooflik. Het jy vreugde gevind in jou lewe? Gemeente van Korinthe, het julle gebly in Jesus Christus? Het julle Jesus Christus vir ander mense gegee? Jy kan nie in hierdie werklikheid geluk, vreugde en liefde kry, as jy dit nie eers hier binne in jou bewerkstellig nie. En meer nog, dit kan nie groei sonder verhoudings in ons lewe nie. Ons het mekaar nodig. Paulus kom by voordat hy die mense uitstuur. En hy sê, gaan nou heen na die wêreld toe, ons gaan weer toets skryf. En hy kom vra, hoe is jy besig om te bou aan die lewens van die mense naaste aan jou? Onthou weer wat ek sê. Jy kan nie geluk vind as geluk nie eers in jou is nie. Jy gaan in niks wat jy doen vrede hê, voordat jy nie vrede in jouself het nie. Jy gaan nie kan liefde gaan soek buitekant in die verbruikersmentaliteit en dit vind nie. Dit word net gevind in Christus. Daarom, 1 Korintiërs 3 vanaf vers 9, maak seker hoe jy jou huis bou. Maak seker hoe jy groei en die groei ingeplant is. Want daar gaan mense oor jou pad kom. Ek dink dit sal alright wees as ek dit deel. Die Here het 'n manier om ons te stuur op plekke wat ons nie
geverwag het nie. Hierdie week moes ek iets gaan doen het wat bietjie buitekant my beplanning gevat. Ek sê toe vir die Here, maar is goed, ek sal vir 4 ure daar gaan sit, dalk moet ek net weer skryf en boeke klaarmaak en voorberei en so voort. En ek sit daar en ek werk en ek tree 'n gesprek met iemand en die gesprek lei van 1 uur na 2 uur na 2,5 ure. En aan die einde van die gesprek sê die vrou, "Tjoe, die Here het jou gestuur vandag." Die Here stuur jou in hierdie wêreld in, om soos hierdie emmer waterdraers te gaan wees. God stuur jou om in hierdie wêreld die drome van ander mense, dalk net jou kinders en jou vrou, drome van ander mense, dalk net jou kinders en jou vrou, of jou buurman weer aan te wakker en vir hulle te sê, God gaan vir jou sorg. Onthou vir my die beeld van die koppie met tee. Die storie lei dat daar 'n man was wat na 'n wyse leraar toe gegaan het en hy het gebak, sinne maak en die leraar het hom net so gekyk en vra, "Wil jy tee hê?" Ja, en hy gaan aan en hy praat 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 en hy praat. En die leraar begin toe nou tee in die koppie gooi. En terwyl hy daai tee gooi, gaan dit op en op en op totdat dit begin oorloop. En op en op totdat dit begin oorloop. En in een oomblik stop hy sê, "Wow, waarmee is jy besig? Die koppie loop oor." Hy sê, "Dis jy. Ek kan nie daai koppie tee drink nie, want hy loop te veel oor. Die koppie is gemaak vir jou om te drink. Mense daar buite, en hulle moet dit kan proe wat Christus binne in jou geplaas het. Die skat wat Christus in jou geplaas het, jou gawes en talente. Maar as jy so vol is van goed wat sinneloos is, as jy nie jouself plant in Jesus en jou eerste prioriteit by hom maak en dit gaan uitleef daar buite nie, het jou lewe geen betekenis nie. Paulus sluit af deur te sê, ek wil julle herinner aan die roeping van Jeremia in Jeremia 1 vanaf vers 1 tot 10. Van Jeremia in Jeremia 1 vanaf vers 1 tot 10. En hy kom sê, wie sal ek stuur? Wie sal ek stuur? En Jeremia het gesê, hier is ek, Here. Stuur my. Stuur my. Mag ons daardie woorde ook sê, wanneer daar amen gesê word op hierdie diens. Amen. Here Jesus Christus, wanneer U met ons praat, Gees beweeg, kan ons dit nie ontken nie. Ons kan nie vandag ontken dat ons hier is nie. En ons kan nie ontken dat U ons hier geplaas het vir 'n rede nie. En dat ons moet uitvind waarom. Paulus kom op 'n praktiese manier in 1 Korintiërs 3 en hy kom sê, jy's geplant te kan groei in jou identiteit. Maar weet net, jou naam is gevluister, nog voor jou voorouers gebore is. Jou naam is op die hande van God geskryf. In die moederskoot is jy gevorm sonder enige ingryping van mense. En toe is jy gebore vanuit genade. Jy moet weet dat dit 'n voorreg is vir jou om hier te wees, maar dat ek jou toevertrou het met 'n geskenk wat niemand anders het nie. Mag ons bewus daarvan word dat ons 'n plek het om vol te staan, omdat U ons vertrou het met iets so kosbaar soos die evangelie. Die ewige lewe is op pad, en ons bou soontoe, Here. Help ons om ook in ander mense se lewens te bou, sodat hulle hierdie ewigheid saam. Ons vra dit nederig, Here. En ons sê, Here Jesus, ons het U en U alleen nodig. Gees van God, maak ons sterk en begelei ons in hierdie pad van geloof. Amen. Soos God jou gegroet het vanoggend, soos die Gees van God ons gelei het, so stuur God ons in die wêreld in, om die goeie nuus te gaan verkondig.
Ontvang daarom die genade van God die Vader, die liefde van Jesus Christus en die bystand